Julle, dit is chef Pieter Jan hier. Ek is in die escort kombuis met 'n baie dierbare dame. Dit is Carmen Jaas van Huisgenoot. Hallo, lekker om hier te wees. Baie dankie dat jy weer kom kuier het. Mm. En ons maak iets vir paasnaweek. Dit is recht, kaaskoek. Ja. 'N kaaskoek met 'n bacon of 'n spek, askies, 'n spek. Twist, kan ons dit recht gebruik. Ja. En ek dink daai spek gaan nou daai gewone kaaskoek net na 'n volgende level toe vat. Volgende paasfees vlak toe vat. Absoluut. Okay, so waarmee begin ons? Dit is nou die basis. Ons gaan eers die basis doen. So ons begin by die begin soos altyd. Daar's 'n koppie meel in en so 100 gram ijskoue botter wat ons binne in sit. Okay. En sal ons hom gou eers net so klein bietjie deur meng. Nou lekker is soos 'n lekker soos 'n broodkrummel, ja. Sien presies. En nou sit ons die spekvleis sommer lekker baie by wat klaar gekook is en klaar is en afgekoel is, ja. En dan dis omtrent so 125 ml. Nou omdat ons half met sout werk, is dit vir my altyd baie lekker om kruie daarby te sit. So vandag gaan ons nou so 'n bietjie tiemie hierby sit. Dit is verskriklik lekker, definitief ook saam met soetgoed. Absoluut. Ek weet ons het tiemie en heuningbrode gebak. Mm. Vir 'n paasfees op 'n stadium, so hierdie gaan definitief. Ja, maar dit is nou die heel lekker nuwe ding die is van soetgoed, is dat jy kan kreatief wees en dat jy kan kruie by meng en so. Nou, ons sit nou nie sout by hierdie kors nie, want die spekvleis is klaar sout. Maar as jy wil, as jy 'n groot soettand het, dan kan jy 'n bietjie suiker by sit. Ek sit gewoonlik nie eers suiker by nie, maar kom ons sit 'n klein bietjie suiker by. En net om, want hy gaan toch lekker gaan ook dan saam met die spekvleis. Nou meng ons om weer, net dat hy lekker gemeng is. So dan maak ons nou die deeg. Dis reg, nou maak ons die deeg. Nou as hy nie by mekaar kom, kan jy nou so klein bietjie ijswater bygooi, maar dit moet nou regtig wel bietjie wees. Druppels wees. Ja, andersins gaan jy, jy weet dit, te sagte deeg. Ja. So. Oomlik as hy half daar so lekker tot by mekaar kom, dan kan ons hom net afhaal. En nou, ek gaan hom gou eers net hier so vir jou neersit. Sien, daar is hy sommer nou klaar alles. So kan mens hom sommer met die hand by mekaar bring. Jy druk hom nou sommer net vinnig met die hand by mekaar. Dis 'n lekker deeg hierdie. Dis 'n heerlike deeg. En dit druk mens dan met die hand in die pan hoef nie uitgerol te word. Nee, sien, so dis lekker grieflik soos dit. Absoluut, so. Jy kan nou druk wat en ek gewoonlik doen, ek sny partykeer om half, weet sommer in sulke klein snytjies om hom meer te proporsioneer. Ja. Maar so ou druk daar nou maar net. Ek dink wat 'n mens miskien wel kan doen is net om vir 'n wyle in die yskas te sit, want jy kan sien hy staamlik sag nou op die oomblik. Oor die botter verwerk. So net om die botter 'n bietjie koud te maak. Ja, sien net 'n klein bietjie. Ek dink hy is 100% in die yskas vir so 'n paar dae. Vir so 'n tydjie. So hierdie ouetjie is in die yskas gewees om af te koel 30 minute en dan bak ons hom 5 minute. Dis reg. Hy gaan net so vir 5 minute. Nee, goed. Baie dankie. Okay. Hierdie is nou ons vulsel. Dis reg. Roomkaas kaaskoek vulsel. Dis reg. So daar binne het ons roomkaas. Ja. So hier's nou 'n kombinasie van roomkaas en geroomde maaskas in. Okay. En ons gaan hom nou eers net 'n bietjie room sodat hy kan glad word. Yes. So hierdie ouetjie gaan ons verroom. Oeh, okay. Kyk net hoe lekker. Lekker glad daai. Romerig en glad. So daai twee ouppies vir Rome mense net hier so dis om klonte en so. Dis reg. Kan ek vir ons twee eiers skei? Jy kan twee eiers skei. En ek gaan so lank drie heel eiers ingooi wat ek sommer direk hier gaan ingooi. En ons soek die geel binne in die beslag. Ja, want sien, ons hou die geel en die witte gebruik ons dan. En die eiers is so half een van die hoof. Ja, standdele wat die ouetjie by mekaar hou. Ja, want daar kom nie meel in nie, maar wel 'n klein bietjie mielieblom. Ja. So ek gaan van die suurlemoen skil wat ek reeds afgehaal het. Okay, goed, gee maar vir my suurlemoen skil van die sap indruk. Ja. Van een suurlemoen. Hierdie suurlemoen skil is absoluut vir my. Dis vir my hierdie wonder ding. Hy gee net daai fantastiese lekker geur in die kombuis as iemand agter jou staan. Absoluut. Ja. Hulle het
nou met suurlemoen gewerk. Ja. Gewone kaaskoeken krijgen redelijk baie suiker in. Hierdie een het omtrent 180 ml in. So okay, dit is omtrent een min vir die hoeveelheid kaas dat omtrent. Ja, dit is 3/4 koppie. So, en dan die enigste bekie, dit is 25 ml milieblom wat dan nou net hier so bykom. Hierdie gaan regtig een verschrikkelijke gladde, lekker kaas. Ja. En dan gaan ons een klein beetje vanilla bij. Jy kan, goed, gooi maar gauw in. Dat is hy. Nou is het absoluut weer net vermeng, jy kan daar aan sit. Want hy is na staan aan my. Nou moet hy net deur as hy. Oké. Okay. Ek meen, 2-3 minuten daar is hy reg. Gaan daar hoe doen nou, hoe smaak hy? Lekker. Heerlijk. Maar suurlemoen. Is het? Is een moed. Oké, okay, hier is ons ook okay. Het gebak. Right. So ons gaan hier binnen in sit. En hij bak tegen watse temperatuur voor hoe lang? Nou verlaag je je temperatuur naar 150 graden toe. En dan kan je hom laat bak voor een goeie uur. Oké. Okay. Okay. En die wind en die temperatuur op 150? Temperatuur op 150. Oké, okay, ons het in die begin genoem bykenroosies. Ja. So vat hierdie reepies spekvleis en dan draai jy hom nou maar net so om jou vinger. Okay. So een vinger seker genoeg. En jy draai vir hom so dat hy nou half so is. En nou, lê die trick daarin is dat jy hom nou moet sny want andersins wil jou roosie nou regtig wel glad die oopmaak. So, hy wil nou blom. Hy moet nou blom. En dan suiker? Dan suiker, ja. So dit is een gekarameliseerde spekvlees. Ja, maar candy bacon klink eintlik vir my lekkerder. En hierdie gaan omtrent so, as mens hom op een hoë temperatuur het, so enig iets van 10 minuten. Dit is, en hierdie is oulik, mens kan hom maak en in die yskas hou. Absoluut. Oornag. Ja, en dan as jy jou kaaskoek by mekaar wil sit, moore, dan is alles, sit jy hom net daar. Okay, goed. Goed. Baie dankie. Oké, okay, so ons oukie is reg en hy is afgekoel, so met een bodem, een losboompan is die beste altyd, ek het by jou geleer, om op een bakkie te sit en om net uit te gly. Ja, want mense wonder altyd, hoe kry hulle nou die ding uit daar pan uit? Ja. Dit is so eenvoudig eindelijk en so makkelijk. Maar vandag gaan ons nou so bietjie iets anders doen. Ja, natuurlijk. Wat een beter manier om het te doen is om met een bietjie spekboom te maak. Nou, jy weet, ek meen, dit maak jy net een pragtig in tuine nie. So ek gaan nou sommer, kom ons sit nou sommer half hier so. Nou kan ons net maar verder nou daarmee speel en nou kom ons roosietjies bly. Hier kom ons vleisroosies en ons tuinroosies. Daar, ja. By mekaar. Hier is ons blaartjies nou gewees en nou kan ons moes nou maar rarig wat rond speel, net soos wat ons lis het. Ek gaan nou maar net sommer nou net eers so pak. Ach, sies toch, kyk net hoe mooi is. Hi. Hier so. Ek denk is hier wat ek gemaakt het. Nee, hier is jou nou. Hier die teeny weeny little one. Hierdie ook lekker skrikkelijk mooi. As jy nou wil, dan gees hom net so. Net so, net omdat ons wil. Om mense te laat daar was hy nou. Ja, daar okay, is hy nou. Ek gaan eers een foto vir my ouma neem, sy gaan nie glo nie. Ons het spekboom, want sy het een tuin vol spekboom voor haar huis. Mmm. Kombinasie van die spekvleis saam met die effens soet en dan daai sierigheid van die spekboom. Dink ek nogal is bietjie ietsie anders, maar baie baie lekker. Definitief op my top 2 lys van kaaskoeke wat ek al gehad. Mens mag nooit iemand anders sien bo jou ouma se kaaskoek kies nie. Ek is baie bly. So ek sal jou tweede sit. Tweede. En ek sal my eie derde sit. Hierdie is definitief daar die rokerigheid ook, want spekvleis. As het saam met die suur en alles by mekaar kom. En hierdie help ook met die suur van die suurlemoen. Ja, so dit komplementeer hom ook verskriklik lekker. Ek gaan nog hapie vat. So julle, as julle van ons resep vandag hou het, julle is meer as welkom om vir ons kommentaarie onder te los. Julle kan vrae as julle wil vir my en Carmen. En dan kan julle dit ook deel met julle familielede, met wie ook al dit vir julle moet bak hierdie lang naweek. En dan ook kan julle die duim op knoppie of die hou van knoppie druk. Ons sien julle weer.